Jy luister na Siel op Afrikaans.radio, 'n reeks Afrikaanse meditasies aangebied deur Greta. Dit is aan geen geloof gekoppel en is non-invasive. Lekker luister. Hierdie meditasie is oor selfliefde. Selfliefde word dikwels verwar met 'n ongesonde liefde vir jouself, soos selfsug, hebsug, ydelheid, verwaandheid, egotisme of narcissisme. Gesonde selfliefde is baie nodig vir ons bestaan, vir ons voortbestaan, vir gesonde konflikhantering ensovoorts. Dit is 'n basiese menslike noodsaaklikheid om na jouself om te sien, jouself te respekteer, jou naaste lief te hê soos jouself, soos ons in die Bybel lees. Gesonde selfliefde kring uit en is 'n inspirasie vir almal om jou. Voordat ons hieroor mediteer, deel ek 7 gedagtes met jou oor hoe om in jou daaglikse handel en wandel by selfliefde uit te kom. 1. Wees bewus van jou unieke menswees. 2. Vermy negatiewe selftalk, negatiewe gedagtes teenoor jouself. 3. Wees sag met jouself. 4. Fokus om te groei as 'n persoon. Volgende 1. Sê nee en stel grense. 6. Beoefen daagliks selfsorg. En 7. Vier jou prestasies. Kom ons berei nou voor vir hierdie meditasie oor selfliefde. Kry 'n stil plek waar niks jou kan steur nie. 'n Stil plek in jou huis, dalk buite op gras waar jy die wind kan hoor en voel ritsel, voels hoor sing. Jy kan sit of lê. Sodra jy rustig is, sluit jou oë en voel hoe jou oë versag. Fokus op jou asemhaling, sonder om dit te verander of enigszins stadiger te probeer asemhaal. Voel jy gespanne of ontspanne? Dis nie nodig om dit te verander nie. Haal asem in deur jou neus, uit deur jou mond. Neem lekker diep asem toe. En soos jy begin ontspan, raak bewus van jou liggaam en die kwaliteit van jou gedagtes. Waar in jou liggaam beleef jy nou spanning? Voel jy emosioneel afgesluit of net ver, distant? Waar is jou gedagtes? Dwaal hulle, of is dit presies waar jy dit wil hê? Deel van jou asemhaling. Is jou gedagtes rustig of rusteloos? Twyfel jy of voel jy dalk negatief? Plaas nou al 2 jou hande oor jou hart. Hou aan om asem te haal, in deur jou neus, uit deur jou mond. Vra jouself, hoe voel dit om my hande oor hierdie sensitiewe, teer, gevoelige area in my lyf te hê? Die area waar ek liefde voel en ervaar vir myself en ander. Laat toe dat jou asemhaling gladder raak, sonder enige moeite, en begin om in en uit te asem deur jou neus. Voel hoe die lug deurvloei na jou longe en dan uit, terug in die wêreld in.
en met elke uitasemslag verbeel jou, jy laat alle negatiewe gedagtes gaan. Hou aan om op jou asemhaling te fokus. En met elke inasemteug, sê in jou gedagtes, ek is kosbaar. En elke keer wanneer jy uitasem, sê, ek is genoeg. Met elke asemteug in, is jy 'n magneet vir selfliefde. En met elke asemteug uit, laat jy alles wat jou nie meer definieer nie, wat nie deel van jou menswees hoef te wees nie, net in die wêreld inasem. Herhaal hierdie mantra nou 'n paar keer. In, ek is kosbaar. Uit, ek is genoeg. Wees bewus van hoe jy voel terwyl jy hierdie oefening doen. As jou gedagtes bietjie dwaal, is dit okay. Dit is jou gedagtes se natuur om te dwaal. Bring maar net jou fokus elke keer terug na jou asemhaling. Jy sal besef jou gedagtes kom en gaan, of dit nou positief of negatief is. Laat toe dat hulle net verbygaan, soos wolke wat dryf in die lug. Verbeel jou nou, dat jy voor 'n spieël staan. Kyk in jou eie oë. Wat sien jy? Pyn en hartseer? Of liefde en vreugde? Dalk neutraal? Dit maak nie saak wat jy sien nie. Vertel net vir jouself. Ek is lief vir jou. Jy is genoeg. Jy verdien geluk. En herhaal dit. Ek is lief vir jou. Jy is goed genoeg. Jy verdien geluk. Onthou elke keer wanneer jy hierdie meditasie doen, gaan jy anders lyk en voel. Verbeel jou nou, jy kan in jou hart inasemhaal. Sien in jou geestesoog hoe jy in jou hart inasemhaal, met liefde wat deur jou hande in jou hart invloei. Hierdie liefde is warm en vloei uit jou hart reg deur jou hele lyf en vul jou met die warm gevoel van aanvaarding en liefde. Voel hierdie heerlike kalmte van liefde wat vloei deur jou borskas, nek, kop, skouers, arms, hande en af deur jou ribbes, maag, pelvis, bene en voete. Laat hierdie sensasie van warmte, van liefde, jou vul van kop tot tone. Liefde is altyd daar, vir jou en elke ander mens, wanneer jy dit nodig het. Neem nou nog 'n paar diep asemteug. Bly bewus van die liefde wat jou heeltemal oorneem van binne en van buite.
maak jou oë stadig oop. Sit of lê nog 'n paar minute en onthou hierdie unieke ervaring wat jy gehad het oor liefde vir jouself. In hierdie meditasie het jy geleentheid gehad om jouself met nuwe oë te sien en te fokus op jou fisieke en emosionele behoeftes. Groei jou selfliefde, sodat jy 'n sterker verhouding met jouself kan bou en kan leer om op te staan vir jouself, sonder enige agressie of enige skuldgevoel daaroor. Jy is kosbaar.